Vale. Môre gemeente. Baie welkom by 'n wonderlike dag. Die Here gee vir ons elke dag 'n nuwe dag. Hy sê dis die dag wat ek gemaak het. So dankie dat julle hier is. En dit is daarom nie meer so koud nie. Weet jy wat nog kom berse oor as jy daar is nie meer, daar's nog 'n sakkie oor. As iemand 'n sakkie oor jou wil trek. Maar sit so by mense wat kom berse het en kry warm. Dis 'n groot voorreg om hier te wees. Ek kyk gou-gou, ek sien nie iemand wat vir die heel eerste keer hier is nie. Is daar iemand? Is daar iemand? Niemand nie. Ja, so kom ons sit so 'n bietjie by die Here. En vanoggend se hele tema gaan nou maar oor die liefde en oor God. En oor God wat liefde is. En dis vir baie keer vir my dis, ek dink dis die onregverdigheid van om 'n predikant te wees. Is om oor iets te moet praat wat net te veel is. Die preek gaan eintlik nou oor 2 weke. En vanoggend begin ons met die een deel daarvan, want ek het net besef hier's net te veel goed. En in elk geval is dit onregverdig om oor die liefde van God te vul. 'N mens moet nou kom praat. So ek wil regtig vra dat jy jou instel in die Heilige Gees. Piet gaan 1 of 2 woorde sê, die Johannes gaan 'n klompie woorde sê, maar dis hoegenaamd iets wat jy nie kan omvang, opvang, kan sien nie. So kom ons vra vir die Here, dat dit wat jy nou moet hoor vandag van God se liefde, dat jy dit sal hoor. Kom ons raak rustig by hom. Ja, Here, as ek dink aan die ouer mense se huise, dan was daar mos altyd so 'n houding wat gesê het, of so ding wat in die muur gehang het, God is liefde. En is dit so moeilik om daai een konsep in woorde te verwoord? En daarom is my volle vertroue op U wat die Heilige Gees is. Om vir ons vanoggend iets van U liefde te demonstreer. Want ons kan nie dit eers, dat die omvang daarvan is net te groot. En dan sukkel ons nog steeds om liefde eers te definieer. Want liefde word vir ons deur die wêreld voorgeskryf. Ons wil vra dat U alle beelde, alle goed wat ons verkeerd dink oor liefde, wat ons dink liefde is en liefde behoort te wees, dat ons ons sal oopstel deur die Heilige Gees. Geef ons 'n leerbare gees en 'n ontvanklike hart. En kom seën ons. En daarom bid ek vir hierdie gemeente, vanoggend terwyl ons hier so bymekaar is, dat die genade van 'n God wat vol liefde is, van Jesus wat vol liefde is, se vrede, en die Heilige Gees wat die liefde in ons is, se teenwoordigheid by ons sal wees. Amen. Ja, ons is nou so besig met hierdie reeks en ek wil vir julle vra, as die Here vir jou iets op jou hart lê om dalk te kom deel in die gemeente, dan moet jy die vrymoedigheid neem om dit te doen. So as daar iemand is wat iets wil deel, net kom sê, dis wat ek ervaar, dis wat ek beleef, en dis wat die Here vir my leer, dan gaan ek vir jou geleentheid gee, so deur die loop van die reeks, en as dan daar so by die einde, 'n kans gee, as daar enig iemand is, wat vir ons, wat iets wil kom deel, en sê, hoorie, dis wat die Here my besig is om te leer, want dis waar ons ook leer, ons leer by mekaar, om te sê, o ja, dis wat ek hoor, so kom ons vra, dat ons dit sal doen, kom ons staan, en dan sing ons, oor hierdie God, en hoe groot hy is, en ons sê sommer vir my liefdesverklaring terwyl ons so staan en sing.
Dis wat ons bely, dat ons glo in God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. En hier is ons God. En hy leer vir ons, hy sê dit vir ons dan Deuteronomium 6, dat hy is die enigste Here. En dat ons moet terug antwoord deur te sê, ons het u lief met ons hele hart en met ons hele siel en met ons verstand en al ons krag. Dis wat ons belydenis is. Daar is geen ander God nie. En hy is die enigste God wat alle lof, alle eer, alle aanbidding, alles wat mens kan dink aan om lof te bring, kom hy toe. Want hier staan ons en hier is ons voor u. En hier het ons hier gebring. Ons eer. Here, help ons nou met die woord. Ons maak die woord oop en ons vra dat u deur die Gees met ons, in ons, sal praat. Amen. Kom sit. As jylle bybels by jylle het, en jylle wil gaan kyk daar, 1 Johannes 4, ons gaan daar by 1 Johannes 4 bykie lees, ons gaan nou vir 2 weke daar bezig wees, ek gaan vandag die, kom tot waar ons kom, en dan volgende week as die Heere wil, dan gaan ons aan daar, by 1 Johannes 4, so jylle kan ons so bykie gaan lees, in die week, 1 Johannes 4 vanaf vers 7 tot by vers 21, ek weet nie hoeveel keer nie, miskien kan iemand dit tel, nie nou nie in die preek nie, maar na die tyd, hoeveel keer kom die woordkie liefde daar aan voor? Amazing. Kyk, voordat ek nou hier lees, wil ek net iets sê oor waarmee ons bezig is. Ons glo met hierdie reeks waarmee ons bezig is, die reeks se naam is Beleef God. Ek glo met my hele hart, dis precies wat die gemeente nou nodig het. Ons as leiers het gaan sit, doen dit elke jaar, en dan gaan sit ons voor die laas jaar September al, en ons by die Here gaan sit en sê, wat is dit nodig? En hoe weet ons? En vanoggend weet ek, dat ons het hierdie reeks nodig, in hierdie gemeente, om te beleef, wie is God, so die timing is 100% reg, ons is op die regte plek, en ek beleef het in my eie belewenis, soos wat ek weer, ek het al hierdie reeks deurgewerk, soos ek weer deurdaar werk, en ek hoor het by mense, en ek hoor verskillende reaksies, ek hoor by mense wat sê, maar luister, hierdie boek, of die reeks, of die goed wat jy sê, is baie konfronterend, dit vat nogal in jou, dit laat jou nogal bykie dink, sê klomp mense. Alle mense sê, ek hou en ek hiervan nie, want dit is, ja, God praat met my. Andere mense sê weer, baie min van hulle, ek is nie een van hulle nie, maar wat sê, ach nee, wat hierdie is rarig, bykie min. Ons soek bykie vaster kos. Nou, dit is reg, jy moet net vastbuit, jy moet net verder lees, en maar die bediere hoor wat hy vir jou wil sê, daar is ander oons wat sê nie, maar ek is lekker, raar ek sommer geïrriteerd met die goed, dit is sommer net een of ander, iemand se goed wat jylle vir ons kom gee om te leer, en te lees, en ek hou nie eerst daarvan nie, en ek wil dit in ek lees nie, ek, allerhande verskonings, is die list daarvoor, maak jy saak hoe jy voel nie, God is in die werk, en of jy nou nie daarvan hou om het te lees, of nie te lees nie, ek het goeie nies en slechte nies vir jou. Die goeie nies is dat terwyl jy in hierdie reeks bezig is, of jy nou daarvan hou of nie, God werk met jou. God is aan die werk. En al moet God jou in 'n hoek vastdruk, en dis wat ek bid voor. As jy nie wil hoor nie, dan moet God jou maar in 'n hoek vat, en sê, nou sit nie daar hoek, en nou gaan ek met jou praat. Die slechte nies is dat as 'n ou, hierdie makkelike goed, hierdie eenvoudige goed, waarmee God met ons bezig is, in hierdie reeks, as jy dit gaan wegwys van jou af, en weggooi, dan is die geleentheid, of dan is die slegte nie, dat jy eenvoudig so afsyfer, wegsyfer van God af, en nie net jy nie, die legacy wat jy laat, jou hele gesin, jou hele nageslag, mis dit, as jy dit mis, so lees dit, as jy nog nie so boek, ek sê nie, ek wil nie die boek verkoop, ek sê my vir jou verniet weggeen, daar is toch boeken daarachter, ek sê vir jou die Afrikaans fotostateer, die rede hoekom is, ek is vir julle so lief, en God is vir ons so lief, en hy wil iets hê, ons moet beleef van hom, en daarom is die thema van vanoggend, en dis eintlik by die thema van hierdie hele boek, God soek 'n liefdesverhouding,
Kom ons lees hierso by vers 7. Hy sê, geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God af, en elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken hom. En wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het na die wêreld toe het hy na die wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as verzoening vir ons sondes. Dan lees ons by vers 15, maar nou skiep ek volgende Sondag se preek, want dis daarin vervat. En wie bely dat Jesus die seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het, ons glo daarin. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie, want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde, net soos Jesus. En waar liefde is, is daar geen vrees nie. En waar volmaakte liefde, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Die stukke wat ek nie gelees het nie, gaan oor volgende week se preek. Nou, waarmee is ons besig? Hierdie hele reeks is ons besig om te sê, en dis die een ding, as ek nou gesê het, dat die tema van hierdie hele reeks kan jy in een sin opvang, en dit is God, soek 'n liefdesverhouding, dan sal ek sê, die ding wat ek sal wil hê, en wat ek dink jare van nou, of jy nog altyd sal onthou, is dat God is altyd aan die werk. God is altyd aan die werk. Het maak nie saak of jy dit nou glo of nie, en wat dit eintlik maar net beteken, God is altyd betrokke in jou lewe. God is altyd besig met jou. En wat hy wil hê, en dis waarmee ons besig is met die woord, is ek wil hê jy moet dit begin raak sien. En as jy begin agterkom, maar hoor hierdie goed wat nou met my gebeur, of hierdie ding wat ek nou raak gelees het, of hierdie boek, of wat ook al, ek hoor dat God is besig met my, en hy is besig, en ek moet dit begin raak sien. En hoe werk God? Hy werk met 'n liefdesverhouding. Dis die volgende prentjie. God werk met 'n liefdesverhouding. Nou die groot vraag is, en julle ken die vraag, die antwoord op die vraag is, waar kom dit alles vandaan? Waar het dit begin? En julle weet, Genesis 1, kom ons lees dit weer 'n keer, net vir die ouens wat lang klas by Genesis was, kom ons lees Genesis 1 vers 27, hy sê, God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. Ek maar daar is die skepingsverhaal gaan lees. Waarmee het God geskep? Kom ons vraag gou hierdie vraag. Dit is 'n sonderskool vraagie. Met wat het God die aarde geskep? Die lig, die maan, die sterre, die see, die visse, die diere. Hoe het hy dit geskep? Met sy woord. Met sy tong. Hy het gesê, "Laat daar lig wees." En daar was lig. Nog lank voor die son. En dan sê ek, laat daar 'n son wees, laat daar 'n maan wees, laat daar 'n kriek wees. En daar was 'n kriek. En 'n olifant. En 'n leeu. Maar nie jy nie. Want toe God die mens skep, toe sê hy nie, laat daar mense wees nie. Toe skep hy die mens uit homself uit. Want hy vat sy lewensasem en hy blaas dit in 'n mens in. So jylle kan gaan soek in die wetenskap vir 'n missing link, dat kan nie 'n missing link wees nie, want die diere is gemaakt deur te sê, laat daar 'n olifant wees, en daar was 'n olifant. Maar toe hy 'n mens maak, dan sê hy, laat ek hom skep, en hoe gaan ek hom skep? Hy staan hier, hy sê, ek gaan hom uit my beeld uitskep, ek gaan my beeld, nie die fisiese lyk, die liggaam nie, maar die liggaam vergaan. Maar hy skep iets met sy karakter, iets met sy beeld. Alles van God is in jou, in elke mens. Die karakter van God, dis waarmee hy skep. Hy het nooit gedink om jou op 'n ander manier te skep nie. En dis die verskil tussen ons en diere. Is dat
al sou, en ons weet daar is nie, maar al sou hulle 'n biologiese missing link kry, dan kan liefde en emosies kan nie geëvolueer het vanuit 'n dier nie, want 'n dier het dit nie. Daar's nêrens, jy kan biologies dalk sê en ons weet daar is nie, maar hoe gaan jy dit verklaar dat dit so is, want God het dit binne hulle gesit. God het binne elke mens die vermoë gegee om te dink. Dit is nie geëvolueer nie. Die vermoë om te ervaar. Die vermoë om 'n verhouding aan te knoop, die vermoë om lief te hê. Is daar van die eerste dag af in die mense ingesit. En dit is God wat dit in ons sit. En dit is God se karakter. Elke emosie wat jy het, kwaad, liefde, vriendelikheid, alles is God se. En die een ding wat sonde nie kon doodmaak nie, sê ek, sonde het 'n klomp goed vernietig. Maar die een ding wat sonde nie kon doodmaak nie, is die liefde. Die liefde van God het nie doodgegaan as gevolg van die sonde nie, ook nie eers in die mens nie. Want mense het van nature lief, diep in die slegste mens is nog steeds 'n gevoel van ek wil lief hê en lief gehê word. Die meeste liedere, die meeste gedigte, die meeste flieks, die meeste boeke is geskryf met liefde as die tema. So dit wys net vir jou, is binne in elke mens hierdie begeerte na liefde. Mense wat sê man ek die wêreld is my sleg en mense wat voel hulle kan nie meer aangaan met hulle lewe nie sê niemand het vir my lief nie. Sien nie meer kans vir die lewe nie, want ek het niemand wat vir my omgee nie. So kan jy sien die wortel van die liefde is hier diep binne in ons. En nou sê God, dis die tema van die Bybel. Ek soek met jou 'n liefdesverhouding. Nie almal van julle wat nou in 'n liefdesverhouding is en wat getroud is, sal ons nou sê, iemand het die initiatief geneem. Nou, in my geval was dit my vrou. I'm a lovable person. In jou geval was dit seker ook maar jou vrou, Koenie. Hulle het gesê, "Hoor, ek kom so." Maar iemand neem initiatief en is God. In ons liefdesverhouding, in die liefde van die liefde is God. Hoor wat staan daar in vers 19 wat ons gelees het. Hy sê ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. En daardeur kan jy alle liefdes wat jy het, 'n liefde vir jou kar, liefde vir jou hond, liefde vir jou vrou, liefde vir jou man, liefde vir jou kind, liefde vir wat ook al, is gebore omdat God eerste lief gehad het. En ek het rarig gesit in hierdie voorbereidingstyd om te sê, maar hoe definieer 'n mens liefde? Love is, onthou julle die ouer mense sal onthou, daar was sulke mense, sulke prentjies, almal wat nou smaak weet, dan sê dit love is. Hoe definieer jy liefde? Is dit 'n gevoel? Is dit 'n wilsbesluit? Is dit een of ander emosie? Wat is liefde? En ek het regtig gesit daarmee en sê, maar wat is liefde? En vers 16b gee vir ons die antwoord. Hy sê, God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hoor mooi, God is liefde. Soos jy ooit in jou lewe sukkel met die definisie van liefde, God is liefde. Hy sê, wie in hom in die liefde bly, bly in God, en God bly in hom. Dis die kern van alles, dis die bron van alles. Die enigste manier, hoe jy ooit enige iemand sal kan lief hê, is God. En die enigste manier, hoe God ooit kan lief hê, is omdat dit sy wese is. God kan nie soms liefde wees nie. God kan nie sê, ek het lief nie. Alhoewel die Bybel dit nou sê, God het die wêreld so lief gehad. Maar dis maar net omdat ons 'n taalprobleem het om oor God te praat. God is liefde.
Dis sy wese. So as jy hierdie gedeelte lees, wat ons nou net gelees het, wie in liefde bly, bly in God. So God is gelyk aan liefde. Sy liefde kan nie aan en afgeskakel word nie. Hy is dit. Hy is dit klaar. En hoe lyk hierdie liefde? Vers 17 en 18 sê so mooi. Hy sê hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie, want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Waar liefde is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwyf straf. Wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie. So as jy moet sê, hoe lyk God se liefde, dan is dit volmaak. Maar ons Afrikaanse woord volmaak sê dit nie so lekker nie. Die Griekse woord het dit vir my baie mooi duidelik verklaar. Hy sê, dis die woordkie telios, en net oor die woordkie telios. As jy nou sterk op Grieks is, sal jy onthou die dag toe Jesus aan die kruis gehang het, onthou jy, toe het hy gesê, tetelestai. Onthou jy dit? Tetelestai kom van hierdie woord af. En dit is gesê, dit is volbring. Daar's niemand wat iets meer kan doen as dit nie. So as jy God se liefde, ek sê nie net God is liefde, ek die definisie van liefde is God, maar hoe lyk hierdie liefde? Dit is telios, dis fully accomplished, dis finished, there's no defect whatsoever, dis wat die woord beteken. So as jy dink oor die liefde van God, is volmaak, dis perfect, dit is nie, daar's niemand in hierdie hele wêreld wat enigeen van jou, van julle en van my ooit meer sou kan lief hê nie. Dis wat hy sê. God se liefde is volmaak. Daar kan niemand kom en sê, wauw, ek het hierdie ongelooflike liefde van God beleef, maar ek kan nog iets byvoeg nie. Of ek dink op hierdie vlak van God se liefde, kan ek dit 'n bietjie verbeter nie. Dit is wat die woord sê. Die woord sê, as jy dink oor God, is hy liefde. Die probleem wat ons het, as ek nou vir julle sou sê, olifant bal. Wat se prentjie kry in jou kop? Hallo. Olifant bal. Jy sien ore, jy sien sy wat is die ding tande? En jy sien hom. As ek vir jou sê baba 10 twinkies. Pink voetjies. Wat sien jy? Een baba, pink voetjies, 10 tone. Jy sien dit vividly. Die probleem is, as ek sê God is liefde, sien baie van ons net die woorde, God is liefde. Ons sien nie die vivid prentjie nie. Dit kom nie dadelik by my op. Maar wat is hierdie liefde nie? Want die wit olifant, het jy dadelik die bil gesien, jy het in jou kop vividly die bil gesien, jy het nie die woord gesien, wat 'n groot olifant nie. En toe ek sê, baba, het jy nie dadelik gesien, B-A-B-A nie, jy het pink voete gesien, jy het baba gesien, maar God, as ons praat oor God, sien ons baie ken het G-O-D, is liefde. Dis wat God wil hê ons moet verander. Hy wil hê ons moet 'n belewenis van hom begin kry, dat as ek sê God is liefde, dat daar 'n prentjie in jou kop sal kom en sê, maar dis soos God is vir my. Daarmee is God in die werk, en dis waarmee hy besig is. En daarom maak het my so seer, as mense sê, maar hoe kan 'n God van liefde mense hel toe stuur? Of hoe kan 'n God van liefde onreg in die wêreld toelaat? Of hoe kan 'n God van liefde siekte of dood of misdaad of terrorisme? Hoe kan 'n God van liefde dit toelaat? Julle hoor dit elke dag. Hy mens weet nie waarvan hy praat nie. Want hy het nog nie 'n vivid prentjie, 'n sigbare prentjie van wie God regtig is nie. Want vers 9 sê, hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Hier is die vivid prentjie, sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat deur hom die lewe kan hê. Al die swaar kry van hierdie wêreld en van jou en siekte en slegte goed word oorskadu
deur God se liefde. Want deur die kruis, en hierdie is sommer net Rockingham se kruis, maar aan daai kruis, haar erns in Golgotha, het God gaan. En was sy liefde. So hy is groot God. En hy is groot liefde. Dis wie hy is. Draai volgende prentjie op. So enige iets, en daar verkleineer ek nie jou situasie nie. Ek kom hier en ek maak jou situasie klein. As ek sê, enige iets wat in jou lewe op die oomblik vir jou baie groot is. Dit kan enige iets wees. Ek maak het nie klein as ek het teenoor Godse liefde sit nie. Maar as jy die slegste ding wat in jou lewe op die oomblik is, as jy dit in vergelyking bring met Godse liefde, dan oorskadu dit alles. Want sê God, hy sê ek is jou veilige vesting, ek is jou wegkruipplek. Hy sê ek is die goeie herder. En ek laat jou by groenwyvelde rus. Ek is die groot God wat die groot liefde het, wat al gaan jy in die dal van doodskaduwee. As jy daar in die dal van doodskaduwee sê, Psalm 23, dan dek ek vir jou 'n tafel, terwyl jou teenstanders vir jou toekyk, en dan sê groot God, groot liefde, terwyl jy daar is, sal ek jou oorlaai met hartlikheid, sal jou beker oorloop. Want ek is groot God. En ek het groot liefde. Dink gou-gou. Watter daad, watter liefde, watter genade, enigiets is groter as God se liefde. En hoekom doen hy dit? Daar staan in vers 9, sodat ons deur hom die lewe kan hê. It's all about you. God se liefde is sigbaar gemaak sodat jy kan lewe en ek. Soos ons sê en ons wil oor God se liefde 'n vraag plaas en sê, maar hoe kan 'n God van liefde dit doen? Dat ons nie 'n klou waarvan ons praat nie. Want daar is niks wat eers kan vergelyk met dit wat God gedoen het nie, en ons kan dit nog steeds eers beskryf nie, want ons het nog steeds nie God kan saamvat en sê, maar dis soos God se liefde is nie, ons het maar net woorde. So ons het nie 'n klou van wat God se liefde regtig is, want hoor wat sê vers 10, dis maar weer net taal wat vir ons probeer help. Hy sê, werklike liefde is dit. Regte, egte liefde is nie die liefde wat jy vir God het nie, of vir enig iemand anders het nie, maar die liefde wat hy in ons bewys het, hy wat God is, aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Liefde is nie 'n Hollywood ding. Hollywood het dit nie uitgedink of jy of ek nie. God bewys, hy het nie eers nodig gehad om dit te bewys nie. Hy kom bewys vir julle en vir my, hoe groot sy liefde is. Deur 'n marteldood aan die kruis. Ek was my net gelos het. Hierdie klomp rugstekers, hierdie klomp sondaars, hierdie klomp moordenaars, hierdie klomp wat ook al hulle was en is, en ons nog vandag nog, hierdie rugstekers, ek kon hulle net gelos het. Maar hy maak Jesus dood. Hoekom? Hy sê as versoening vir ons sondes. Dis die bottom line. Hoekom? Want nou is ons terug by Genesis 1 vers 27. God het jou gemaak vir 'n liefdesverhouding. God het jou gemaak sodat daar liefde kan wees. Sonde het die verhouding kom wegvat. En Jesus het kom betaal. Sodat ek en jy weer kan versoen word. Dis alles. God soek 'n liefdesverhouding. Dis waarmee hy besig is. So hy neem die initiatief, het jy gehoor? God het van sy kant af ingestap in jou lewe en gesê, nog voor jy move, ek het die eerste move gemaak. En ek het jou eerste lief gehad. Net daarop moet jy reageer. Want 'n liefdesverhouding moet ons nou terugkom. En hoe reageer 'n mens?
Want ons het mos nou die karakter van die liefde van God in ons. En dis juist wat Jesus kom doen het. Hy het juist vir ons gevat en hy deur dat hy die feit dat hy aan die kruis gesterf het, het hy gesê, ek kom versoen jou met God en ek kom herstel die karakter van God binne in jou, dit wat die sonde kom wegvat het. Ek kom maak die liefde weer in jou wakker. En reageer teenoor my asseblief. Vers 7 het ons nou nog gelees, hy sê, geliefdes, ons moet mekaar lief het, want liefde kom van God af, en elkeen wat lief het, is 'n kind van God, en ken hom. En as jy 'n kind van God is, hoe word jy 'n kind van God, wanneer jy sê, ek aanvaar dit wat jy vir my kom doen het, en ek glo dit met my hele hart, dan word jy 'n kind van God, hy sê, en dan moet jy lief hê. En jy ken dit, en ek het dit gebid, met jou hele hart, Siel sit mis net boor jou hart. Dis mis waar jy pijn het as jy beswaard is. Verstand. Kan jy sien, hart. Met so makarina maak, hart, siel, verstand, krag. Rocking en makarina, hart, siel, verstand, krag. Dis waarmee God met lief het. Hart, siel, verstand, krag. Dis wat hy sê, alles. Iemand wat 'n liedjie kan skryf, asseblief skryf ons 'n liedjie. Hoekom sê hy dit? Want elkeen wat lief het, is 'n kind van God. En ken hom. Hoe werk dit prakties? Dit werk prakties so. Kom ek lees vir julle 1 Johannes 5 vers 3. Die liefde vir God bestaan daarin, vir ons kant af nou, nee, dat ons sy gebooie gehoorsaam. En nou is dit so amazing stuk wat hy sê, sy gebooie is nie moeilik om te gehoorsaam nie. Want enige een wat 'n kind van God is, kan nie sonde oorwin. En nou hoor ek dadelik mense sê, is nie moontlik nie. Wat skeer dit dan uit jou Bybel uit? Want dis wat hier staan. Hy sê, die liefde van God bestaan dan daarin, dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is nie moeilik nie, want sy gebooie is die gebooie van liefde. Hé, my lief met jou hart, siel, verstand, krag. Dis wat hy sê. Dis so makkelijk. As jy eers vividly God se liefde verstaan, is dit so makkelijk om hom lief te hê. Is moeilik om die woorde God is liefde lief te hê. Maar as jy die prentjie begin sien, en jy laat God toe om aan jou te werk en raak te sien, en jy sê, maar dis wie God is, dan is dit makkelijk. Dan sê hy, en die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal is deur ons geloof. In Johannes 2 vers 5 sê, wie sy woord egter gehoorsaam, in hom met die liefde van God, werklik sy doel volkome bereik. En hierin weet ons, dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. So hoe werk ons prakties in ons liefde antwoording op God, dis gehoorsaamheid. So dood eenvoudig begin leef. Hy sê, in hom het die liefde van God werklik sy volkome sy doel bereik. In jou het God, wat liefde is, sy doel bereik. Hoekom? Want jy is gehoorsaam. Jy doen wat hy vir jou sê. En hy sê, dit is so makkelijk. Want hy is lief vir jou. Julle wat getroud is, sal weet, in die verhouding is. Wanneer is jou vrou en jou man vir jou die liefste? Maar jy doen wat hy vir jou sê. Doen het. Ek is baie lief vir my man, hy luister vir my. Nee. Maar wanneer ons mekaar in die liefde gehoorsaam is. So jy sal nooit volledig mens wees. Hoor mooi wat ek sê. As jy nie die liefde wat God allankal in jou ingesit het, wakker laat maak deur God nie. Want hy sê hier, in hom het die liefde van God werk in jou, met ander woorde in jou en my, in hom en haar, het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Jy sal altyd halwe mens wees, as jy nie God se liefde toelaat nie. En hoe doen jy dit prakties? Jy lewe soos Jesus. Hy sê, lewe soos Jesus gelewe het. Hê die attitude van Jesus. Hê 'n houding soos Jesus. En weet nie wie van julle het al die story gehoor? Julle het al seker die story gehoor van Alexander die Grote.
Nou julle wie Alexander die Grote was die vestiger van die Griekse koninkryk waar die wêreld. En hulle vertel daar was 'n oorlog gewees, 'n geveg gewees en toe op 'n stadium met een van die jong manne weg gaan kruip. En toe vang hulle hom daar in die grot en toe bring hulle hom na Alexander die Grote toe en hy is, sê vir hierdie ouetjie: "Wat jy gemaak? Hoe kruip jy daar weg? Wat jou naam?" En hy sê vir hom saggies: "Alexander. My naam is Alexander." Hulle sê Alexander het al kwaader geword en vir hom gesê: "Maar wat maak jy? Hoekom kruip jy dan weg? Wat is met jou in die gang?" Hy sê: "Sê, wat is jou naam dat ek weer seker maak?" Hy sê: "Alexander." En toe raak Alexander die Grote eers kwaad. Dis wat die storie sê. En toe vat hy sy swaard en hy sit hom so teen sy keel. En hy sê vir hom: "Wat is jou naam?" En hy sê: "Alexander, meneer." En toe sê Alexander die Grote vir hom: "Verander jou naam of verander jou attitude." En dis wat God sê. Ons leef of soos Jesus. Verander jou naam of verander jou attitude dat jy soos Jesus begin leef. Dis wat God eintlik prakties vir ons wil kom sê. Ek wys vir jou my liefde, ek sit binne in jou my karakter van liefde. Al wat ek vra is leef soos Jesus, want jou naam is die naam van Christen en Christen is die grootste naam wat enige mens kan kry. So verander jou naam as jy nie meer soos Christus wil leef nie en of verander jou attitude om te sê: "Maar ek wil soos Christus leef want ek is oortuig van die liefde van God." Ek is oortuig daarvan. Al laaste ding wat ek net wil sê, of iets, oor hierdie hele gedagte van liefde. En ek dink dis baie mense se probleem, en het ek het nou nog gesê. Hulle verstaan nie die realiteit van God nie. Ons word met God groot is ergens. Maar God is real. Dit is nie 'n pie in die sky nie. Hy's vat, iets wat jy kan aanvat. Jy kan, hy's real. Ek praat nie van fisies vat nie. Maar geestelik, God is 'n reëel persoon. Hy het pyn, hy word kwaad, hy het hartseer. Jy kan dwars deur die Bybel gaan lees. Elke liewe emosie wat jy in jou hele lewe beleef het, God ook al beleef. God is werklik. Daarom vra hy, en daarom sê hy: "Ek is liefde en ek wil hê jy moet teruglief hê." En hoe jy teruglief? Jy is gehoorsaam aan God. Dis wat hy bring. En dan, as jy gehoorsaam is aan God, dan beleef jy God. Dis nie 'n gimmick nie. Dis nie een van 'n triek nie. Dis nie een van 'n formule nie. Dis eenvoudig. God het my so lief gehad, dat hy alles kon demonstreer het van sy liefde. En God is aan die werk op die oomblik in jou lewe, hy is betrokke by jou, en hy wil hê jy moet raak sien, dat hy vir jou so lief het, dat jy sal gehoorsaam raak aan hom. En dan sê jy vir God, elke dag ervaar, daar by jou werk, oral waar jy gaan, sal jy God beleef. So as jy nie vanoggend die naam Christen het nie, jy is nie seker, is ek regtig 'n kind van God nie? Wat meer moet jy hoor van God? God het vir jou so lief. Wil jy dan nie kies en vandag te sê, Heilige Gees, verander my naam van nie Christen na Christen. En leer my die attitude van Jesus. Dis wat hy vra. As jy vanoggend sit en sê, nee, ek dra die naam van Christen. Hoor dan dat God vir jou sê, ek het vir jou ongelooflik lief. Ek het vir jou alles betaal. Dan antwoord jy, en sê, Here, ek het vir u lief. Met my krag, my verstand, met alles. Ek gee vir jou geleentheid gee om te antwoord. Kom ons staan en dan sing ons 'n lied. En jy sing het net saam. As jy dit bedoel. Thank you.
Dankie dat U vir ons nie eers dit kan verstaan nie, so lief gehad het. Ons die rugsteker ras, hierdie mense ras, wat alles van U afgekry het, wat die diere ket het nie. Ons het hierdie karakter van U in ons. U sê, U beeld is in ons. Ons kan nie die liefde verstaan nie. Maar ons vat het. Ons verstaan en ons definieer van vandag af liefde is God is liefde. Of het nou 'n emosie of 'n gevoel of 'n wilsbesluit is, U is liefde. En dankie dat ons kan antwoord om te sê, Here, ons het vir U lief. Help vir ons om te sien hoe U met ons werk. Dat ons sommer net sê, ek wil my hele hart vir U lief, met my hele siel, met my verstand en met my krag. Met alles. Here, U het ons lief. Bo alles. Amen. Kom ons sit. Ons gaan nou die Here sommer dien. Julle kan sommer staan hier met die dankoffer. Dis 'n heerlike lied wat eintlik maar net, dis 'n Engelse lied. So luister na hom as jy hom ken, sing saam, maar ons wil hom graag nog leer ook. Dankoffer. Because of you, love.
Heer, dankie vir die offer. Dankie vir die offer. En ons wil regtig vra dat jy vir ons sal seën. Ook in ons finansies. Maar Heere, ons wil met dit vir jy, jy liefde net vir die wereld gee. Dankie daarvoor. Amen. Ek het gesê, dat daar iemand is wat iets met ons wil deel, dink daaroor, as hy enig iemand is, wat die Heere met jou doen kom, asjeblief. Ek ken het vir Lelani daar in Mike. Waar is die Mike? Oor daar is het. Ek weet jy kan haar praat, maar haar raak is bang. As Lelani haar praat, dan weet ek, sy is in die moeilikheid, bestaan nie by my. Wat sê? Soos een ice cream, ne? Hoor jylle, eindelijk het God baie lang terug my gepraat, want ek is baie tussen die Here gewees, en ek denk nou dat die journey van nou en God, het hy maar net weer met my gepraat. Maar God het later eindelijk vir my gesê, om te sê dat, dat was een tydperk in my leven wat, ek gedink het nie, ek is nie recht meer, ek moet, ek moet eers hierdie een ding in my leven uitsoort, voordat ek na uit te kom, dan is ek raag. En toe daar ding nou uitgesoord, is ek, God, nee, hier, ek kan nie helemaal na uit te kom nie, want ek nog hierdie dinge en hierdie probleme in my leven, as dit nou uitgesorteer is, dan sal ek nou na uit te kom. En so die koekie gekrambel en het aangaan en aangaan, tot God enig my tot my punt gebring het en vir my gesê, Lani, kom jy na my toe, net soos jy is. Die probleme wat jy het, die dinge waarmee jy struggle, die dinge waarmee jy sikkel, die goeders wat jy dink nie reg is in jou leven nie, kom na my toe, net soos jy is. En wanneer jy na my toe kom, sal ek hierdie ander dinge in jou leven begin uitsorteer. En praise God, he did it. Nou sê ek vir oggend vir julle, is daar dinge is in jou leven, wat jy voel, jou keer, om daai close relationship met God te hee. Is daar dinge is in jou leven, wat jou prevent, om na God te gaan, soos wat jy is. Sê God vir oggend, ook vir jou, kom na my toe, net soos jy is, met al jou gebrokenheid, en die dinge waarmee sukkel, en ek sal die reis uitsorteer. Dankie Lelani. Is daar nog iemand? Gaan elke week vir jou geleentheid gee iets wat die Here vir jou sê, moet nie ongehoorsam wees soos Lelani, want sy het al laas jaar vir my gesê, sy moet kom praat. Enig iemand? Ok. Kom, ek hanteer met julle die afkondigings. Ons is besig met die boek, daar is nog boeke oor, as jy nog nie so'n boek het nie, $15, maar as jy nie geld het, ek sal vir jou van niet gee. En as jy die Afrikaans, kan jy aflaai, moet ek gesê, van ons website af, maar as jy wil, ek moet het vir jou uitdruk. Dalk voel jy het nie een drukker of iets nie, geef hem bring, sê net vir my, skryf het jou naam daar by die briefie op, en sê, druk vir my uit, dan maak ons vir jou afskrif daarvan, en die weeksaktiviteite gaan aan, soos altyd, volgende een, dank, dit is nou eerst, ja, dat is die young adults, ach nie, die young adults nie, die jeug kom nie hierdie vrijdag hier by mekaar nie, hulle gaan Mangere Baptist College toe, waar hulle by mekaar gaan kom, vrouwe bybelstudie gaan aan in die week, die young adults gaan na omgegroepe, alles gaan aan die kinderkerk, alles is besig, soos elke week, en alles word om hierdie reeks gedraai, oor beleef God, experience God, soos jy nog nie in die omgegroep is nie, en jy voel die Here wil jou in die omgegroep, jy wil graag gaan hoor, graag meer wil leer, doen het geris. Ek gaan hier so nou na as gebedstafel toe beweeg, en hier is weer briefies, en hier is een paar blomme, kyk hier so, die Here sê, ons sê dankie vir die Here vir hierdie, en as hy heel wat briefies, en ek gaan het som hier boe hanteer, nie omdat ek nie by die gebedsbak wil bid nie, maar ek dink het is net beter die boe, en voor ek het doen, het ek het eers hierdie ding terugsit. Kies ek terug, want ek het die liefde van God, die batterij, doodgepreek. Prys die Here daarvoor, laag sy. So, ons bid asseblief vir Dian, dis een, wat klein, hoe oud is hy? 7 jaar oud, wat kanker het en wat ons voor bid. Ons bid ook vir Janiek, wat in die noorde net so, weet, bietjie op noord bly, wat ook kanker, wat hierdie brein gewas het, wat haar blind maak op die oomblik, en 10-1 gaan doof maak ook. En dan bid ons vir bekering. En dan is hier die toegestuipelde briefie. En hierdie briefie sal ek nou lees. Is daar enige ander gebedsversoeke? Nog?
Goed, ons gaan nou vir dit bid. Ek wil vra dat Rietjie vorentoe kom. En net met jou, met ons kom deel wat die Here met haar op die pad, wat die Here met haar loop, God staan die werk, staan nie so by my, en ja, God staan die werk, hou my soos een ice cream. Laas dinsdag het die lewe een curveball na ons toe gegooi. Ek is gediagnoseer met stage 1 graad 2 borskanker, knopje in my bors. Ja. In geval, ek gaan nou vrijdag vir een operasie, waarvan hulle dan die borshof achter die knopje gaan verwijder. Daarna volg daar seker so 35 radiasiesessies. Hang af wat hulle vrijdag gaan vind, gaan dan een ruskeitslijn weens tussen, of ek dan nog chemo sal moet kry of nie. Ek bid regtig dat dit nie nodig gaan wees nie, dat dit na die radiasie gaan stop. Maar as ek nou net so 3 weke miskien terug kan gaan, ek het een brief van jou departement gekry om te sê ek moet gaan vir een borsonderzoek, een mammogram, as jy moet nou sekere ouderdom is, ek nou nie so oud ek is, nie? Maar as jy 34 is. Ja. Dan stuur hulle jou moet nou vir een gratis borsonderzoek. Wat ek toe nou nie gedoen het nie, en ek smy die papier weg, want ek het toe al reeds toe by een ander dokter een ander brief gekry. En my goeie vriendin, collega, baas, kry toe nou die brief, ek gooi die ding toe nou weg in die shredding afdeling. Hoekom weet ek nie? En sy is toe nou bykie, moeg vir hierdie vol pakkie, en sy gaan gooi dit weg. En soos wat sy die goed in die shredding bin gooi, kry sy hierdie papier. Wat sy in elk geval nou nie moes gekry het nie, maar dit is nou God werk. En sy roep my kantoor toe, en sy sê vir my, luister, maak een afspraak, wat is dit hierdie? Sy het nie vir jou gesê, luister, nie, sy het jou beveel. Ja. Wanneer gaan jy, en ek gaan saam met jou? En so het ek toe nou gegaan vir die mammogram, en ek moet sê, die dag, ek het geweet, ek kon het sien, dat dit nie goed lyk nie. Toe het ek nou laas maandag het ek gegaan, toe het hulle nou by opsies nou goed gedoen, en toe net vir my dinsdag toe nou die antwoord toe nou gegee. Wat in midde van het alles, weet julle wat, ek het baie vrede. Ek het regtig baie vrede. Ek weet, God is in beheer. Ek weet, my lewe lewe by hom, en by niemand anders te nie. En ek weet, hy is lief vir my. En ek is regtig nie ongelukkig nie, ek is nie ontsteld nie, ek is nie opgewerd daaroor nie. Ek is nie bekommerd daaroor nie. Want ek weet, hy is daar vir my. Ek weet ook, het gaan nie een makkelike pad wees nie, maar ek weet, julle is allemaal daar, so baie dankie daarvoor, my dierbare liefste man, my kinders, my vriendinne wat ek het, dankie vir julle. So bid asseblief vir ons, bid vir Piet, bid vir my, maar weet dit, ek is regtig, ek het geen vraag nie, ek vraag nie hoekom God het laat gebeur het nie, ek vraag niks nie, ek weet God is in beheer, en ek is regtig, God werk. God werk en ek is ok. Sta net so. Antoinette, ek wil hier, jy moet ook hier kom staan. Is daar nog iemand wat gebed nodig het? Wat voel, ons gaan hier ding vol, maar ek haal hier af. Kom staan hier by my. Antoinette gaan ook dier een klomp, goed, ook een groot klomp onzekerheid. Ons weet ook nog nie wat by haar is nie. Ek wil nie jou jylle ding nie, al wat ons weet, ons daar is een stuk afwachting ook om te hoor wat is by haar aan die gang. En ons bid reg vir jou elke dag. Is daar nog iemand wat gebed nodig het wat graag hiervoor wil kom staan? Ons het hande gesien, maar is daar enig iemand wat hiervoor wil kom staan en kom gebed vra? Ok, ons het julle hande gesien. Nicolien, sal jy vir ons kom bid vir die kien? Maar voor jy nou bid, gaan ek nou eers vir die briefies bid. Anita, sal jy asseblief vir Antoinette kom bid? So die laaste briefie wat ek nie gelees het nie, hier staan Here seën vir Rietjie, Piet en kinders met liefde. Here, bring ons allemaal nader en liefde nader aan U. Dankie dat U ons so lief het. Here Jesus, U sien hierdie briewe voor ons, ons bid vir Janique. En ons bid dat U regtig haar gewas in die brein op een wonderbaarlike manier sal kan wegkry.
bid vir die klein Dian wat kanker het. Ons bid, ek bid sommer vir Rieke en vir Antoinette ook so net so voor hierdie ander twee sissies vir my vir hulle gaan bid. En Vader, nou kom bid ons vir bekering. En ek bid vir my gemeente, vir hierdie mense vir wie ons so lief is, dat ons die groot liefde groot God sal sien. Want God is groot. En dit maak nie ons probleme kleiner nie, maar dit geef ons net hierdie een ding te weet. Boor dit alles in. Troon God se liefde oor ons. Nicoline, jy kan vir ons bid. Ja, ons hemelse Vader, U is almagtig en U is getrou. En dieselfde Vader wat daar was vir Abraham en Isaac en al die soveel en Moses en elkeen in die Bybel, Here is ook vandag hier vir Riekie. O Here, dieselfde Vader wat elke belofte nagekom het. O Here, vandag wil ek vir U dankie sê dat ons weet dat Riekie vir U gekies het. O Here, en dit is 'n pad wat sy gekies het. En daarom weet ons dat U liefde haar sal toevou in hierdie tyd. O Here, dankie dat U dan ons ook weet dat U die belofte sal nakom, wat U ook aan die voorvaders nagekom het. O Here, en dat U engele sal uitstuur om haar te beskerm en haar te beskerm teen enige twyfel of enige wonder hoekom of vraag wat sy het, want o Here, U is in beheer van haar lewe. O Here, dankie Here dat U alreeds dokters gestuur het en vir die wonderlike, dat ons reeds weet, het U alreeds met haar werk en met mense om haar werk, om haar deur te help deur hierdie tyd. En o Here, dankie dat U ook 'n vriendin gestuur het wat haar gelei het om te gaan vir 'n ondersoek. O Here, dankie dat U in beheer is. Ons vra ook dat U met Piet en met Simon en Michelle gaan, waar hulle haar moet ondersteun. Wil U ook vir hulle wys hoe hulle haar kan ondersteun in hierdie tyd en dat daar ook nie dat U hulle ook sal beskerm o Here in hierdie tyd as daar vrae is of twyfel. Dankie Here dat ons hulle kan optra as 'n gesinnetjie aan U. En dankie vir al die vriende wat vir haar lief en dierbaar is. O Here, dankie dat U vir haar lief is en dat ons self vandag in U hande kan sit. In Jesus se naam. Hemelse Vader, wat 'n groot voorreg om 'n stage vir U te maak. Here, ons staan hier op 'n stage. Dankie dat ons U naam kan groot maak. Here, U ken elkeen van ons. U weet wat ons nood is. U weet ook wat ons liefde en ons joys is. Maar Here, soms verkeer ons in 'n desert tyd. Dankie Here dat ons hierdie vroue, dat U mans en kindertjies bring. En soms gaan dit nie goed met ons nie Here, maar dankie dat U vir ons mense stuur wat kan staande bly. Want Here, U gee vir ons krag om vir mekaar te bid. En dankie Here dat ons hier vandaan kan uitgaan en weet uit onsself kan ons nie lief wees nie. Maar Here, U maak ons lief. U het ons so lief. En as ons U so lief het en ons sê dit vandag Here, dan kan ons ons liefde oordra aan ander. En daarom kom bid ek Here dat U almal, al die nood in ons gemeente, dit sal hoor. Dat U ons sal kalm maak, Here. En soos ek vir Rietjie gesê het met ons Bybelstudie Dinsdag aand, Here, dankie vir hierdie geleentheid, vir hierdie dinge wat oor ons pad kom, wat nie altyd lekker is nie, maar dat ons dit as 'n geleentheid sal gebruik om nader aan U te kom. En mag U, soos ek vir Rietjie gesê het, Here, dalk is dit 'n geleentheid om ons gemeente nader aan U te bring, ons kindertjies nader aan U te bring, ons jeug nader aan U te bring, Here, sodat ons sal weet, U is koning, U is liefde, sodat ons sal uitgaan en vir hierdie wêreld sal wys, U is in beheer. U werk, Here, nog steeds. Dankie daarvoor. Bid ook vir Piet, Here, dit gaan nie maklik wees nie, maar U sal hom sterk hou. Dankie daarvoor. Amen. Ja Vader, dankie dat ek vir die mense kan bid wat hulle hande opgesteek het. Hulle het vir U nodig. Dankie vir Antoinette wat ons nou hier toe kan bring. Vir Rietjie. Vir elkeen van ons. Maar ek wil regtig om vra dat U vir Antoinette vrede en rustigheid sal gee. Want sy weet, God is in beheer. En dieselfde vir Rietjie vandag.
Kom staan en ontvang ons God se seën. Julle kan maar net so hier so staan. Ek kom lê op julle elkeen nou, dit wat julle nodig het, is die genade van God ons Vader. Die liefde, wat ons nie eers kan beskryf nie, van Jesus Christus die Here. En die krag en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Nou op hierdie oomblik, nou ook in die week wat kom, en totdat Jesus ons kom haal. Die Here seën julle. Amen. Kom ons kuier heerlik saam. Kom ons drink koffie en kuier saam. If your people who are called by your name would humble themselves and pray, if your people would seek your face and turn from their wicked ways,